Die verhaal van Suster Kokkie lees maklik. En daar is soveel stories wat sy met oortuiging vertel het. En dit is heerlik om hierdie boek te skryf. Bietjie hartseer dat op die einde ek ook 'n hoofstuk moes byvoeg, van die einde van haar lewe. Sy is oorlede in November 2021 aan die einde van die COVID-pandemie, net 2 maande voordat sy 99 jaar oud sou word. Maar hierdie boek is so vol stories van die Here se getrouheid en hoe die Here iemand wat hom vertrou om haar te roep, haar toe te rus en haar te gebruik en te help om te volhard gebruik het. Ek glo almal wat die boek lees, gaan hierdie stories geniet.